Daar sê julle, my volgende twee kontrolletjies wat moet julle doen is die trekker. Die Trekker Advance en die Trekker Advance Plus. Soos julle kan sien, die rede hoekom dit die een die Trekker Advance is en die ander een die Trekker Advance Plus. Die Plus het twee bolberingkies meer as wat hierdie enetjie het en hy het 'n spaarspoel by. Al twee van julle kan sien, soos julle daar altyd sien. Ek sê, ek praat mos nou maar van die handvatseltjies. Dit is almal dieselfde handvatsels. Lekker remstelsel met sy verstelling aan die agterkant, front drag. En dit is wat ek van hou. Daar kan julle hoor hoe lekker is daai remstelsel voor, die ratchet, soos ons almal praat. So ja, die manne wat op die ratchets hengel, hulle sal hom geniet, want hy kan lekker klank maak, lekker geluid maak. Daar kan julle hoor, hulle albei het nog hulle lekker harde stelsel. Ek hou nogal daarvan, is nogal lekker. Op die Baitrunner is dit ook redelik hard, so daar kan julle hoor. So daar is ons twee katrolletjies, Trekker Advance en die Trekker Advance Plus. Minder bolbearings, meer bolbearings, spaarspoel, nog steeds bekostigbaar, en kom kuier vir my in die winkel, kom kyk, besluit self. Julle weet mos maar hoe dit, elke ou het sy eie keuse. Partykeer gaan dit oor die geld en ja, waarde vir geld is daar altyd 'n vir jou waarde vir geld. Sien julle in die winkel.